Goeiemôre almal. Hoop dit gaan goed vanmôre met julle almal. Vanmôre praat ons oor die goedheid van die Here in elkeen van ons lewens. Psalm 119 vers 68 sê: U is goed en alles vloei uit die goedheid uit vir ons. Daar's 'n goedheid van die Here wat elke dag na my en u toe vloei. As ons bewus is daarvan, sal ons intap by dit en weet dat die Here is goed. Ons sal dit in ons lewens wys. Ons sal weet Here, U is goed. Ons sal stop vir 'n oomblik en sê, dankie Here dat U goed is oor my lewe. Jesus het aan die kruis gesterf omdat God goed is. Nie omdat hy kwaad was nie. Hy was nie kwaad vir Jesus nie, hy was goed. Omdat hy wou gehad het die mensdom moes gered word. En daardeur is bewerkstellig. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons kan genesing ontvang deur God se goedheid elke dag. Ons kan voorsiening ontvang deur God se goedheid. Ons kan ook die vergifnis kry of vergifnis kry, vergifnis van sondes, wanneer ons weet die Here is goed. As ons moet loop en dink die Here is kwaad elke dag, gaan dit mos nie werk nie. Die Here is goed vir elkeen van ons. En vandag, hou dit voor die Here wat in u hart is, waarvoor u die Here vertrou. En sê, Here, ek vertrou u vir genesing, vertrou u vir voorsiening, ek vertrou u vir vergifnis, of wat ook al dit mag wees. En Here, ek waai dit voor u vanmôre. En ek weet, God is 'n goeie God. En hy het alles voorsien vir gister, vandag en môre, vir my en u, omdat hy 'n goeie Vader is. Hy is 'n goeie God vir elkeen van ons. Kom ons bid saam. Here, ek bid vanmôre vir elkeen wat kyk en dankie Here dat U 'n goeie God is. Maak nie saak waardeur ons nou gaan nie. Ons weet U gaan dit vir ons uitwerk omdat U van nature goed is. En ons dankie vanmôre. Wys U goedheid oor elkeen wat siek is. Wys U goedheid in voorsiening. Wys U goedheid in vergifnis. Wys U goedheid oor ons lewens, Here, vandag. En mag ons U glorie gee aan die einde van hierdie dag. En sê, Here, U is goed vir my. So bid ek in die naam van Jesus Christus. Amen.